Skuilings en 'n derde modderstorting het vandag chaos veroorsaak op die Marinduque-eiland. In Los Angeles het 'n reuse brand uitgebreek in 'n 7-verdieping gebou wat nog in aanbou was. 2 ander geboue het ook in die proses vlam gevat. 2 hoofweë is gesluit en sowat 250 brandbestryders is ontplooi om die brand onder beheer te bring. Niemand is beseer nie. Die oorsaak van die brand word ondersoek. En 'n konvooi met die laaste wrakstukke van Malaysia Airlines se vlug MH17 is op pad na Nederland. 298 mense is dood toe die vliegtuig op 7 Julie vanjaar neergeskiet is. Plaaslike nooddienswerkers het die wrakstukke onder leiding van Nederlandse kenners versamel. Die wrakstukke het maande lank op die ongelukstoneel gelê weens gevegte in die omgewing. Die owerhede hoop om die wrakstukke aan mekaar te sit sodat hulle dit kan gebruik in die ondersoek na die ramp. Ooreenkomste wat Suid-Afrika en China aangegaan het tydens president Jacob Zuma se staatsbesoek aan die land, gaan waarskynlik lei tot nouer samewerking tussen die twee regerings en die privaat sektor. Terwyl die besoek grootliks gehandel het oor bilaterale handel en beleggings, was Suid-Afrika se kulturele skatte ook op die agenda. Dis 'n kant van Suid-Afrika wat min mense in China ken. Die geleentheid aan die einde van president Jacob Zuma se besoek was ook die afsluiting van Suid-Afrika se 10 maande lange veldtog in China. En Suid-Afrika se kulturele talent het die Chinese verstom. Dis die eerste keer wat die Chinese blootgestel word aan Suid-Afrikaanse balletdansers. Daar word gehoop die optrede deur die Johannesburgse balletgeselskap gaan die Chinese indruk van Suid-Afrika as 'n land van wilde diere en natuurlike hulpbronne verander. Hoewel hulle nie mekaar se taal kon verstaan nie, het die dansers maklik saamgewerk. Ons het regtig 'n lekker tyd gehad om saam met die dansers te werk. Ek doen 'n pas de deux met een van die Chinese seuns en dit was baie maklik om saam met hom te dans. Die Johannesburgse balletgeselskap het verskeie stede in China besoek en sê hulle was oorweldig deur die steun van die gehore in China. What's been very interesting is how they've actually interpreted my work to suit them and still actually collaborate with the dancers from Joburg Ballet. It's really been a beautiful work of art to actually see everything come together. Hoewel dit die eerste besoek was deur 'n Suid-Afrikaanse balletgroep, was die boodskap duidelik. Ons regering het partykeer nodig om te sien hoe ander lande hulle kunste ondersteun, om te verstaan dat daar meer waarde is aan die ballet of aan die kunste as net die opvoering wat jy op die verhoog sien. Volgende jaar is dit die jaar van China en Suid-Afrika. Hoewel daar baie gepraat gaan word oor handel en sakebedrywighede, gaan China waarskynlik ook spog met sy kultuur en kuns. John Bailey, Eunice, Beijing. Dit was 'n wipplankdag op die JSE. Die plaaslike baat by die verswakking van die rand, maar is aan bande gelê deur China se swak handelsdata. Bankaandele vaar goed op die JSE. Standard Bank het 1,25% gestyg en Barclays Africa net meer as 1%. Platinum mynaandele daal skerp. Lonmin het 5,5% laer gesluit en Impala Platinum 1,25%. Die prys van Brent-olie het tot sy laagste vlak in 5 jaar gedaal. Brent verhandel nou teen $67 per vat. Die rand het tot sy laagste vlak teen die dollar sedert Oktober 2008 gedaal. Dit word toegeskryf aan Suid-Afrika se stygende handelstekort en die swak handelsdata uit China. Laastens dan die gewasse, die prys van witmielies vir lewering in Maart het meer as 2,25% gestyg. Koring en sonneblom